en welkom bij nog een video met Wiskunde met Maggie. Vandaag doen ons rationale exponenten en wortels. Hier is die derde video in hierdie reeks, so asseblief gaan kyk definitief na video 1, as jy nog nie het nie, want baie van die idees is belangrijk in hierdie video. As hierdie video jou help, asseblief geef my een thumbs up en subscribe en druk asseblief die klokkie, zodat jy kan sien wanneer ek nieuwe video's post. Okay, so vandag praat ons rationale exponente. So dit bedoel as ek iets het soos die wat my basisgetal is en hier is my exponent, gaan my exponent in 'n breekvorm wees. So dit bedoel hierdie breek gaan 'n heel getal bo en 'n heel getal onder hê en dit is hoekom dit 'n rationale getal is. As jy nie weet wat dit is nie, video 1, dit is definitief die video wat jy wil sien. Die ander ding wat jy moet besef is dat ons wortels gebruik, so hierdie hele story wat jy hier so sien is jou wortelvorm, hierdie is jou wortelteken, die is jou determinant en die is jou graad. Daar is een paar reëls wat jy moet ken, so in die geval sê nou maar jy het iets wat tot die mag n is en dis gelijk aan a. As jy r op sy eie wou gehad het, dan sou jy die wortel van a moes gevat het en die graad sou n moes wees. So as ek het soos dit sê, klink het een bykie die mekaar, maar kom ons kyk na het soos die. Sê nou maar ek het 2 tot die mag n, geef vir my 8. Dan sê jy gesê het, die wortel van 8 met die graad van n, geef vir my 2. En dan sê jy gesê het, ok, wel n is gelijk aan 3, want 2 mal 2 mal 2 geef jou 8. Dis al wat het bedoel. Ok, hierdie een sê net, as jy a tot die mag 1 oor n het, dan as jy dit as 'n wortel wil skryf, sit jy die n as die graad, so die enige iets wat onder is in die breek, word die graad van die wortel teken, en hierdie basisvorm wat jy gehad van die eksponent, word die determinant. In die geval gebruik jy die reël wat ons net verduidelik het, maar in die geval moet jy net onthou dat a altyd tot die mag 1 is, of tot die mag minus 1 is in die geval, en dit gaan altyd maal met wat ook al jou eksponent is, so om hierdie positief te kry en om het in 'n wortelvorm te sit, gaan jy die probeer positief hou. So dan gaan jy sê, ok, dit is 'n wortel met 'n graad van n en jy het 1 oor a onder. Hoekom kan ons dit sê? Wel, onthou, as jy iets tot die mag minus 1 het of minus wat ook al, jy wil hierdie 'n positiewe eksponent hê, so jy gaan daai dan onder 'n 1 moet sit om het positief te kry. Dis van video 1. Ok, dieselfde idee hierso, jy gaan het sê a tot die mag m, alles gemaal met 1 oor n, so n, die is dieselfde as hierdie reël 2 wat ons net na gekyk het, so dit word alles onder 'n vierkantswortel of net 'n wortel van n en dan a tot die mag m bly jou basisvorm en dit is wat jy onder die wortelteken gaan sit. Ok, nou is ons reg vir 'n paar voorbeelde. Ons het 7 voorbeelde in totaal, so ons begin. Hulle sê, skryf in 'n wortelvorm en vereenvoudig. So in die geval gaan jy sê, ok, dis 4 tot die mag 3, maal 'n half, wel die exponent van 'n half. En wat ons net geleer het, is dat hierdie 2 jou graad word, en dat jy 4 tot die mag 3 as die determinant. So jy kry die vierkantswortel van 4 tot die mag 3, 4 maal 4 maal 4, geef jou 64. En as jy wat met wat maal kry 64, die antwoord is 8. Dat is een ander manier om die te doen, ek weet nie of jylle dit al gesien het nie, maar gaan jy dit gauw hier wys. So hierdie stap is nog diezelfde, jy kry 4 tot die mag 3, maar dan kan jy ook daaraan dink dat 4 2 tot die mag 2 is, en dit gaan alles dan bly tot die mag 3, want dit is jou exponent van die 4 oorspronkelijk gewees. Maar nou kan jy sien dat jy 'n 2 tot die mag 2 het en jy het 'n vierkantswortel. So hierdie 2 en daai 2 kanselleer uit. So jy bly oor met 2 tot die mag 3. En as hierdie uitkanselleer bedoel dat jou wortelteken gaan weg. So jy bly met 2 tot die mag 3 en ons almal weet dat 2 tot die mag 3 8 is. Het 'n ander manier om dit te doen en dis gewoonlik hoe mens na eksponente kyk. So is makkeliker om te onthou. Ok, dan het ons die tweede een, wat sê 0,008 tot die mag van 'n derde. So ons gaan hierdie oorskryf as 8 oor 1000. En dis alles tot die mag van 'n derde.
Onthou dat hierdie inmaal by die 8 en die exponent van die 1000, so jy gaan kry 8 tot die mag van die derde, alles oor 1000 tot die mag van die derde, en dit gaan vir jou die derde magswortel van 8 oor 'n derde magswortel van 1000 gee, en dit gaan vir jou 2 oor 10 gee. Kyk het mooi, hierdie vraag sê moet verder vereenvoudig, so dit bedoel jy moet het gaan skryf in sy eenvoudigste breekvorm, en dit is 1 oor 5. Ok, nou het ons die derde voorbeeld. Dit sê minus 125 tot die mag van 'n derde. So, ons weet dat hierdie soos die geskryf kan word, in sy wortelvorm, maar nou moet ons weet wat mal wat geef my minus 125. Onthou, as jy met 3 minusse maal, kry jy nog steeds 'n negatieve antwoord. Ons weet dat 5 mal 5 mal 5 jou 125 gee, so jy gaan minus 5 as jy antwoord kry. Iets anders om op te let, as hierdie 'n ewige getal was, en jy het 'n negatieve getal onder die wortelteken, sou jy nie 'n antwoord kon gekry nie, dis 'n imaginêre getal. So, jy sou net gesê dat dit, jy dit nie kan kry nie, as jy universiteitsvlak doen of hoërgraad wiskunde, dan kan jy dit gekry. Maar in die geval, onthou net, as dit 'n ewige getal is hierbo of hierso, en jy het 'n negatieve antwoord, dan kan jy onmiddellik net gaan sê, dis 'n imaginêre getal. As dit 'n onewige getal is, kan jy dit eintlik gaan uitwerk. Ok, nou vir nommer 4. Die lyk 'n bietjie ingewikkeld, maar dit is nie so ingewikkeld nie, ons gaan dit net in stappe doen. So jy kry 5, ons gaan hierdie oorskryf, want onthou hierdie is 'n minus 1, jy soek dit in sy positieve exponentvorm. Selfde met die 9, hy gaan onder die 1, en dis nog steeds alles tot die mag 'n derde. Voordat ons daai inmaal, gaan ons eerst hierdie uitwerk, so ons gaan sê dis 5 oor 36, 9 minus 4, en dis alles nog steeds tot die mag 'n derde. So ons het net die grootste gemene faktor, of kleinste gemene faktor gaan kry, dan sê jy 5 oor 5 oor 36, en dis alles tot die mag 'n derde. In die geval moet jy net onthou dat het 5 maal 36 oor 5 gaan wees, as jy breke, deel en maal, so jy 5 kanselleer uit, sodat jy 36 tot 'n derde. Ok, dan moet jy onthou dat jy 36 kan skryf as 6 maal 6, of jy kan dit skryf as 9 maal 4. En sien, let net hierop, ek het die derde gevat en dit in sy wortelvorm gaan skryf. Die is makkeliker om te vereenvoudig, want jy weet dat, jammer, daar is nie 'n derde nie, dis 'n half. Ek wil net sê, dis maak dit 'n bietjie moeiliker. Ok, so hierdie moes half gewees het, jammer julle, as ek julle die mekaar gemaak het. So daai word het 2. Ok, so dan kon jy gesê het, ok, die antwoord is 6. Of jy kon geskryf het, in die geval dit is 3 maal 2, en dit sou ook vir jou 6 gegee het. Ok, dan kry ons die volgende vraag. Dit sê s tot die mag half gedeel deur s tot die mag 'n derde. In die geval kon jy gesê dit is of s soos die, of jy kon jou ander eksponentwette gebruik het, en jy kan sê dis s tot die mag half minus 1 oor 3, en dit sou gelyk gewees het aan S3 minus 2 oor 6, so dit geef jou S1 oor 6, en dan kan jy dit gaan skryf as S met 'n wortelvorm met 'n graad van 6. Ok, so nou vir nommer 2, kry jy 64m tot die mag 6, en alles het 'n eksponent van 2 oor 3. Die maklikste ding is om te gaan om 64 te skryf met iets wat 'n mag 3 het. So in die geval weet ons is 4 tot die mag 3, m tot die mag 6, en dis alles tot die mag 2 oor 3. Nou maal jy daai in. So dit gaan sê 4 tot die mag
3 maal 2 oor 3. M tot die mag 6 maal 2 oor 3. So jy kan hier so die 3's uitkanselleer en jy weet dat 6 oor 3 vir jou 2 gee. So jy kry 4 tot die mag 2, M tot die mag 2 en dit geef jou 16 M tot die mag 2. As jy finale antwoord. Ok, dan het ons hier die laaste voorbeeld. Ons gaan hom ook net in stap doen. So jy gaan hierdie 0 inmaal. So dit is 5 tot die mag 0, x tot die mag 0, plus 5, x tot die mag 0, minus 0,25, en hier soort jy minus 0,5, so ek gaan net as een minus half skryf, en dan kan ons sien hoe ons wortelvorm het lyk, plus 2 tot die mag 3, alles tot die mag 2 oor 3. Die rede hoekom ek hierdie met die exponent van 3 skryf, is omdat hierdie een 3 het. Dit maak net makkeliker om goed uit te kanselleer. Enig iets tot die mag 0 geef jou 1, so hierdie hele term hier so kan as 1 geskryf word. So jy krijg 1 plus 5, want hierdie is ook x tot die mag 0. Let net wel, hierdie 0 is nie by hierdie 5 nie, dit is net by die x. Minus 0,25, onthou dit kan ook as 'n kwart geskryf word. So ons gaan dit hier so as 'n kwart skryf, en dit is tot die mag minus 'n half, so omdat jy daai positief wil hê, sou jy gesê dis minus 1, minus 1 daar, en dit bedoel dat jy kry 4, tot die mag 'n half, ek sal net gauw weer hier so doen, vir mense so dit makkeliker is, jy kry 'n kwart, dis tot die mag minus 'n half, en van voorheen het ons gesien, ons wil dit nie soos 'n minus hier nie, dit bedoel, dit word 'n kwart, tot die mag minus 1, maal 'n positieve half. As jy daai minus 1 op sy eie inmaal, kry jy 1 tot die mag negatieve 1 oor 4 tot die mag negatieve 1. Jy soek hierdie positief, en dan het alles is tot die mag half. So jy gaan skryf 4 tot die mag half, want jy vat die 4 boontoe en die 1 ondertoe, 4 op 1 geef jy 4. Ok, net is ietsie on the side, plus 2 tot die mag 3 maal 2 oor 3, die 3's kanselleer uit, so jy bly oor met 2 tot die mag 2. Nou kan jy hierdie skryf as 6 plus 2 tot die mag 2 is 4, so jy kry 10, 6 plus 10, 8, 4 geef jou 10, minus die vierkantswortel van 4, so dit is 10 minus 2, en dit geef jou 8. Ok julle, dit is die einde van die video, ek hoop hierdie het julle gehelp, laat my weet in die comments, lekker dag verder.